Goeiemore. My naam is Johan Brits en ek is die pastoor hier van Fokus Dieu op Modimolli en ons is nou deel van die lockdown en die lockdown het nog langer gegaan, maar ons lewe moet aangaan. Jy weet ons moet nog steeds by die skrif wees. So ek wil vir môre weer met jou 'n skrifdeel gedeel te lee die waar Jesus praat oor die eindtyd nou Mattheus 25 dan praat hy van die 10 diensmeisies hy praat van die minste die talente en dan praat hy van die skaape en die bokke nou jy moet onthou dat Jesus vertel vir hulle stories in sy kultuur nou baie van ons verstaan nie eers lekker bok en skaap nie ons ons ken dalk nie eers altyd die verskil nie uh van bokke en skape en jy weet jy daar waar jy bly jy eet dalk so 'n bietjie skaapvleis maar jy eet dalk nog nooit eers bokvleis geproe of iets nie jy verstaan nie bokke en skape nie Maar weet jy uh ek aan 'n dag by 'n veiling saam met 'n boer toe sê hy hy koop glad nie 'n bok nie want 'n bok loop die hele wêreld vol hy sê jy ken nie net jou buurman en jou buurman se buurman se buurman hy sê mense bel jou dan vra hulle hoorie is dit jou bokke wat hier rondloop Hy sê want bokke en skape se se manier verskil net geweldig baie. En Jesus Matteus 25 kom nou maak hierdie punt, die bokke en die skape gaan geskei word. En en dis wat hulle in hulle tyd ook gedoen het. In die aand as hulle in kraal toe kom, dan het hulle die bokke en die skape geskei. Hulle het nie laat hulle gemeng nie. So hulle het dit heeltemal verstaan. Nou 'n bok se manier is net heeltemal anders as 'n skaap se manier. 'n Bok sal enige ding, jy, 'n bok sal, sal goed verrine weer. Uh, hy het net 'n harde manier. Uh, hy spring op als breek alles. Hy breek deur drade. Hy het net 'n absolute harde manier, waar waar 'n skaap het hierdie sagte manier. Nou dink 'n oomlik daaraan, jy is nie so gebore nie. Jy kan besluit of jy 'n bok of 'n skaap gaan wees. En nou sê die Here geseën is die sagmoediges Mattheus 5 vers 5. Dan sê Jesus, geseend is ie sagmoediges want hulle sal die nuwe aarde erf. Geseend is hulle. Daai sagmoedig beteken sag van hart wat 'n sagte hart het, se manier is 'n sagte hart. En en ek sien baie Christene wat so harde hart het. Dit voel my meer jy's nader na 'n bok toe, so harde hart. Sommige so net beledig of of sleg sê of sommer net kwaai is, sommer net oordeel oor ander wil oordeel. Luister, ons werk is nie om te oordeel nie. Ons werk is nie om 'n bok te wees nie. Ons werk is om 'n skaap te wees, om net bietjie sag te wees. Jy weet ons wil hê mense moet genade met ons hê, maar ons moet ook genade met ander hê. Ons moet 'n sagte hart hê. Dan vra ek jou vir môre moenie 'n bok wees nie. Ek dink in die, die, die laaste dae gaan ons 'n baie duidelike skeiding sien tussen die skaape en bokke. Moenie 'n bok wees nie. Wese skaap wie het 'n sagte hart, kry 'n sagte hart en sê Heilige Gees kom werk hier binne in my dat ek 'n sagte hart sal hê. En weer dat God jou liefhet en God met jou is. Kan ek vir jou bid vanmôre? Want ek wil vir jou bid dat jou bekommernis nie jou hart se hart maak nie, maar jou geloof jou hart sag sal maak. Kom ons bid. Jesus, dankie dat jy ons liefhet en jy ons nie veroordeel nie. En dankie dat jy ons wil hê ons moet sagte harte hê. En ek bid van môre dat elkeen van ons 'n sagte hart sal hê, nie 'n harde hart sal hê nie. En Here, al is ons ongelukkig of kwaad oor goed, dat ons dan maar weer 'n sagte hart sal kry, maar weer terugdraai en 'n sagte hart sal hê. Dankie vir u u liefde wat in ons is. In u naam. Amen. Dankie dat jy kyk, jy's a great blessing.